Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om met julle 'n woord te kan deel vandag. Ek hoop julle is uitgerus vir hierdie dag en vir hierdie week wat voorlê. Nou my boetie en sussie, ek moet nou eers met julle deel. Ek het 'n woord voorberei, onder leiding van die Heilige Gees natuurlik, oor het jy al jou hart vir God gegee of moet jy nog jou hart vir God gee? En net toe ek dit wil begin opneem, toe sê die Here vir my, nee, Hannes. Ek wil hê jy moet nog iets oor serving met my kinders deel. En ek is soos van, Here, maar ek het dan nou klaar voorberei. En die Here sê vir my, nee, ek wil hê jy moet met my kinders praat oor die koste van serving. My boetie en sussie, ja, dis waar. Daar is 'n koste gebonde aan serving. En wat dink julle is daai koste? Dis nie geld nie, beslis nie. Wat daaraan gebonde is dat dit nou nie meer oor jou gaan nie. Dit gaan nie oor dat jy moet goed lyk of dat jy 'n punt moet bewys deur jou serving nie. Nee. Dit gaan dat jou hart vir God is. Dit gaan om vir mense te serve soos wat jy vir God sal serve. En om 'n verskil in iemand se lewens te maak. Om daar vir iemand te wees deur jou serving, om vir hulle op die pad te lei waar hulle moet wees. Maar wat is die koste? Soos ek sê, dit kan nie meer oor ons gaan nie. Ons moet onsself verloon, soos wat Jesus vir sy disippels gesê het in Matteus 16 vers 24. Die wat my disippels wil wees, moet hulle self verloon en hulle kruis daagliks optel en my volg. Nou wat is jou kruis? Elkeen van ons het 'n kruis wat ons dra. Nou, dit kan 'n swaar kruis wees. Dit kan 'n ligte kruis wees. Maar die wonderlike deel daarvan is, jy het nie nodig om hierdie kruis alleen te dra nie, my boetie en sussie. Die Here is met jou en Jesus gaan saam met jou daai kruis dra. Hoekom? Want jy het 'n serving hart vir hom. Want jy het 'n verhouding met hom. Jy wil vir sy kinders wees. Jy wil nie vir jouself wees nie. Jy wil nie goed lyk net om 'n punt te wys of om vir mense te wys, ek is hierdie groot disipel en ek is nou hierdie servant van die Here nie. Nee, nederigheid. My boetie en sussie, dis ook 'n koste. Jy moet nederig wees. Ons kan nie meer trots wees nie. Ons kan nie meer hoogmoedig wees nie. Nederigheid speel 'n baie groot rol en dit is hoekom wat daar ook al in jou omstandighede aangaan, sit dit op die kruis en dra daai kruis en ek kan vir jou beloof, jy gaan nie swaar dra aan daai kruis nie. Dit voel miskien vir jou jy dra swaar, maar die Here gaan vir jou help daarmee. Hy gaan vir jou aan daai kruis help dra. So my boetie en sussie, as jy ooit hoor daar's 'n koste aan serving, moet asseblief nie sidder en dink, o, ek sal dit nie kan bekostig nie, o, ek sal dit nie kan doen nie. Nee, my boetie en sussie, dis 'n koste wat jy met 'n glimlag sal betaal. Dit is iets wat jy sal dit doen, want hoekom? Dis 'n voorreg, want die betaling wat jy daarvoor kry, dis nou wel nie 'n materialisme, kan ek nou nie die woord sê nie, materialistiese betaling nie, nee. Dit is 'n betaling van vreugde in jou hart. Dit is 'n betaling van vrede. Dit is 'n betaling wat jy weet, jou plek met God, saam met God, is klaar verseker. En dit is die wonderlikste terugbetaling wat ons kan kry as kinders van God. En om ons kruis elke dag te dra, om nederig te wees, dis 'n klein prys om te betaal. Dit voel groot, maar dis 'n klein prys om te betaal. Ek hoop hierdie woord maak sin vir julle. Ek glo dit doen, want anders sou God dit nie op my hart gelê het om met julle te deel nie. Maar voor ek nou afsluit, kom ek bid eers vir ons. Vader in Jesus naam, baie, baie dankie, dat wanneer U praat, liewe Here, praat U met 'n doel en met 'n rede. Liewe Here, ek bid vir elke boetie en sussie wat voel dit is so swaar om 'n servant te wees, wat voel die koste is te groot. Vader, ek bid dat hulle mindset sal verander. Liewe Here, vul hulle met wysheid en kennis om te weet, dit is 'n klein prys om te betaal, vir al wat U vir ons gedoen het, liewe Here. Baie, baie dankie, dat ons bevoorreg is om kinders van U genoem te kan word. Liewe Here, hier is ek. Gebruik my, vorm my en maak my, in Jesus Christus naam. Amen en amen. Julle moet 'n baie, baie lekker dag verder hê en sterkte vir julle week. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Tot môre toe. Totsiens julle.